praat met jou weer eens oor die wederkoms van Jesus Christus en in hierdie reeks fokus ons baie meer op wat ons moet doen om voorberei te wees om in hierdie tye te leef, want ons ervaar dit, ons beleef dit, dat ons werklik in die laaste dae in die eindtyd lewe. Ons is vlak voor die wederkoms van Jesus, maar hoe moet ons onsself voorberei en hoe moet ons onsself in gereedheid kry vir sy wederkoms? En daarom ook vandag se boodskap is die wederkoms van Jesus en gereedheid. En ek wil vir jou twee skrifgedeeltes lees. Die eerste ene is Jesus se woorde in Matteus 24, dis deel van sy profetiese rede, vers 12 tot 13, en dan ook 2 Tessalonisense 2 vers 3. So kom ons begin in Matteus, hoofstuk 24, in vers 12 sê Jesus, en omdat die wetteloosheid sal toeneem, sal baie se liefde afkoel. Wie egter volhard tot aan die einde, die sal verlos word. En dan Paulus in 2 Tessalonisense 2 vers 3, laat niemand julle op enige manier op 'n dwaalspoor bring nie. Want hierdie dinge kan nie gebeur, voordat die afvalligheid, let op daai woordjie, voordat die afvalligheid eers plaasgevind het, en die mens van wetteloosheid. Die mens van wetteloosheid is 'n woordjie wat, of is 'n term wat Paulus gebruik vir die anti-kris. En die mens van wetteloosheid geopenbaar is nie. Nou goed, as ons die Christelike ethos, die Christelike spiritualiteit, die Christelike etiek in een woord kon opsom, sou dit die woord liefde wees. 'n brandende liefde vir God die Vader, sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees, en 'n selfopofferende liefde vir my medemens. Ons kan ware liefde nooit gelykstel aan losbandigheid nie. Vrye liefde. Seks met wie ek wil, waar ek wil, wanneer ek wil. Dis nie liefde nie. Dit is losbandigheid. Ware liefde loop hand aan hand met geregtigheid. Wat bedoel ek daarmee? As jy werklik lief is vir God, sal jy hom nooit ontheilig nie. As ons werklik lief is vir mekaar en vir ons medemens, sal ons mekaar geen skade aandoen. Ek sal jou geen onreg aandoen nie. So, liefde en geregtigheid loop hand aan hand. En daarom staan die liefde lynreg teenoor wetteloosheid. Ek wil dit weer sê. Die liefde staan lynreg teenoor wetteloosheid. En nou sê Jesus vir ons, een van die tekens van die tye, een van die tekens dat sy wederkoms op hande is, dat dit baie naby is dat wetteloosheid sal toeneem aan die een kant, en aan die ander kant sal baie mense se liefde afkoel. Kan jy die verband sien? Liefde wat afkoel, wetteloosheid wat toeneem. Jan Durant skryf in sy boek oor die einde, hy sê die wesenlike van die Christelike godsdiens en spiritualiteit setel grootliks in die liefde. En dan sê hy aan die einde, dit sal verdof en uitdoof. Maar dit was al so in Paulus se tyd. Hoor wat skryf Paulus in 2 Timoteus 1 vers 15. Hy skryf aan Timoteus, hy sê, jy weet dat almal in Asië, onder andere ook Figelus en Hermogenes, die rug op my gedraai het. En dan ook in 2 Timoteus 4 vers 16, skryf hy, tydens my eerste verdediging, het niemand my bygestaan nie. Inteendeel, almal het my in die steek gelaat. Wat het ons hiermee te doen? Ons het broers.
wat Paulus geken het, wat in sy invloedsfeer was, verhouding met hom gehad het, maar toe dit begin moeilik gaan met Paulus, toe hy in die tronk gegooi word, toe hy voor die howe moes verskyn, toe het hulle hom in die steek gelaat. Hulle het hulle rug op hom gedraai. Wat het ons hiermee te doen? Dis mense se liefde wat afkoel en wetteloosheid wat toeneem. Liefde wat afkoel en in die gevolg daarvan is dat ek my broer in die steek laat, my rug op hom draai. So dit was al in Paulus se tyd so gewees. Maar soos wat ons nader kom aan die einde, soos wat die wederkoms van Jesus nader kom, sal hierdie afkoeling al hoe erger word. Al hoe erger word. Christene wat voorheen aan die brand was vir die Here, sal begin afkoel en uiteindelik koud word. En die gevolg daarvan is wetteloosheid. Ek leef net soos wat ek wil. En in die proses laat ek my broers en susters in die Here in die steek en ek laat die Here Jesus Christus in die steek. Paulus praat van dit as die afvalligheid wat moet kom. Trouwens, Paulus sê vir ons pertinent dat Jesus se wederkoms nie kan plaasvind voordat hierdie afvalligheid nie plaasgevind het en voordat die anti-kris nie geopenbaar is nie. So jy sal sien, van Paulus se tyd af tot vandag toe, het ons te doen met afvalligheid, ons het, maar dat hierdie afkoeling, veral voor Jesus se wederkoms, vlak voor sy wederkoms, dramaties sal toeneem, wetteloosheid sal toeneem, en onthou, Paulus praat van die anti-kris as die wettelose een, so dis die gees van die anti-kris, wat al hoe meer dominant begin word in die wêreld. Mense se liefde koel af, wetteloosheid neem toe, en die volgende wat gebeur is, die anti-kris word geopenbaar, en dan eers kan Jesus se wederkoms plaasvind. Nou hier is die vraag, dink jy nie dat ons nou alreeds op hierdie oomblik in daai tyd leef nie? Die Pew Research Center wat hulle navorsing in Amerika gedoen het, het bevind dat the Christian share of the adult population, dis nou in Amerika, is 12 percentage points lower in 2021 than it was in 2011. Binne 'n kwessie van 10 jaar is daar 'n val van 12% onder volwasse mense in die VSA wat identifiseer as Christene. Ons praat nie eers van Europa nie. En my vermoede is dat dit dieselfde tendens is in al jou ontwikkelende lande en dat dit ook is waarmee ons op die oomblik hier in Suid-Afrika te doen het. Mense wat afkoel en wat afvallig word. En ons sien hierdie afval. Nou, in 1 Timoteus 4 vers 1 skryf Paulus, hy sê, maar die Gees sê uitdruklik, dat in die laaste dae sommige mense van die geloof afvallig sal word. So ek wil hê jy moet dit hoor. Jesus sê, baie mense se liefde sal afkoel, die wetteloosheid sal toeneem. Moet ook so gebeur, want hierdie afvalligheid moet eers plaasvind, want dit spreek van die wettelose gees van die anti-kris,
wat dominant begin word net voordat hy sy verskyning op die wêreldtoneel maak. En eers dan kan Jesus se wederkoms plaasvind. So, dink jy nie ons leef nou, op hierdie oomblik, in daardie tyd nie? Dink maar net aan hoe koud Christene in ons tyd geword het. Baie Christene het sommer bloot maar net eenvoudig lou geword. Dis ook afkoeling, né? Jy was eers warm, man, nou is jy lou, jy het afgekoel. Wat is 'n lou Christen? Traak my nie agtig. Laat Gods water oor Gods akker loop. Sal ek vanmôre opgaan en opstaan en kerk toe gaan? Of sal ek in die bed bly? Ag, wat ek het 'n baie laat nag gehad, kom ek bly maar eerder in die bed vandag. Daar's geen dringendheid nie. Daar's geen vuur nie. Daar's geen toewyding nie. En ons kry dit, en jy moet weet, dis een van die tekens van die tye. Christene wat lou is, traak my nie agtig is, sonder vuur en toewyding is. En jy moet onthou wat Jesus vir die gemeente van Laodicea gesê het in Openbaring hoofstuk 3 vers 15 en 16. Hoor mooi. Ek ken jou dade, dat jy nog koud, nog warm is. Was jy maar koud of warm, maar omdat jy lauwarm is, omdat jy afgekoel het, omdat jy lauwarm is, nog warm, nog koud, gaan ek jou uit my mond spoeg. Jesus vertel 'n gelykenis in Matteus 24 wat hierdie afvalligheid, hierdie afkoeling en die wetteloosheid wat toeneem pragtig illustreer. En let op, dat Matteus 24 is die hoofstuk waarin ons Jesus se profetiese rede kry, waarin hy praat oor die eindtyd. So hierdie gelykenis gaan oor Jesus se wederkoms. En hy vertel van 'n eienaar en 'n bestuurder. En hoe dat die eienaar hierdie bestuurder aangestel het oor al sy slawe en oor sy hele huishouding. En dit was hierdie bestuurder se taak, sy plig, om die eienaar se opdragte getrou uit te voer en om al die eienaar se bates sorgsaam en goed te bestuur. En dan vertrek die eienaar op 'n lang reis en hy talm om terug te kom. Hy kom nie terug nie. Die tyd gaan verby. Talm om terug te kom. Tyd gaan verby. Talm om terug te kom. En wat gebeur? Die bestuurder begin al hoe minder omgee. Liefde wat afkoel. En hy begin al hoe meer doen net wat hy wil, soos hy goeddink. Wetteloosheid wat toeneem. Hy begin om die eienaar se slawe te mishandel, sleg teenoor hulle op te tree. Hy begin om die eienaar se bates te misbruik, om sy eie lewe te geniet, net soos wat hy wil. Hy eet en drink saam met die dronkes. En dan op 'n dag kom die eienaar terug en dit is wat hy kry. En hierdie gelykenis leer ons ten minste 3 dinge oor Jesus se wederkoms. Eerstens, daar verloop 'n lang tyd voordat hy terugkom. Jesus talm om terug te kom. Tweedens, in hierdie tyd sal baie gelowiges se liefde afkoel en die wetteloosheid sal toeneem. Hulle sal begin leef net soos wat hulle wil, sonder vrees vir God. En dan derdens, jy
as dit jy is vandag, wat afgekoel het, as dit jy is wat begin wetteloos leef het, is jy nie gereed vir Jesus se wederkoms nie. Hoor die woord van die Here. Jy is nie gereed vir die wederkoms van Jesus nie. Vir jou kom hy soos 'n dief in die nag. And he catches you in the act. Paulus sê vir ons in 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5. Hoe lyk dit wanneer jou liefde afgekoel het en jy 'n wettelose mens begin word? Hy sê, in die laaste dae gaan daar moeilike, let op, hy sê die laaste dae, né? Gaan daar moeilike tye kom. Want die mense sal selfsugtig wees. Ek het nou maar in die week geluister of na 'n paartjie beraad wat vir my sê, dit is net asof mense al hoe meer net op hulle self fokus. Mense het begin baie meer net vir hulle self leef. Hulle gee nie om vir mense rondom hulle nie. Selfsugtig wees, geldgierig, grootpraterig, aanmatigend, godslasterlik. Wanneer laas het jy 'n fliek gekyk? Godslasterlik, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, goddeloos. Christene wat goddeloos is, ongevoelig, genadeloos. In die kerk, hoe genadeloos is ons nie soms met mekaar nie. Genadeloos, beledigend, sonder selfbeheersing, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, hooghartig, en hierdie een, lief vir plesier, eerder as vir God. God is so 'n kompartement in my lewe, so 'n klein deeltjie van my lewe, maar ek wil graag my lewe geniet, plesier, eerder as vir God. En dan hierdie ene, mense wat wel 'n skyn van godsvreesenheid voorhou, maar wat die krag van godvreesenheid misken. Is dit nie so tekenend van die tyd waarin ons lewe nie? Waar ons selfs geestelike leiers wat prominent was, bekend was oor die wêreld heen, en dan skielik word hulle betrap in morele verval, of in een of ander sonde, wat jy net nie by iemand kan bring wat godvreesend is nie. So, jy het onder gelowiges hierdie gedaante van godvreesendheid, maar in werklikheid is dit net 'n gedaante. Die krag van godvreesendheid is nie teenwoordig in jou lewe nie. Paulus sê, dit is hoe dit sal lyk in die laaste dae. En dis wat ons beleef. So hoe moet ons in gereedheid kom? Hoe moet ons onsself voorberei? En ek wil weer sê, wat ek in 'n vorige boodskap gesê het, jy moes eintlik al begin voorberei het. Jy moet let op die tekens van die tye. Jy kan nie bekostig om op die oomblik aan die slaap te wees. Word wakker, jy wat slaap. En hoe kan ons in gereedheid wees? Hoe kan ons mense wees wat gereed is? Wat nie soos hierdie slaaf of hierdie bestuurder is wat ontkant betrap word. Wat afgekoel het en wetteloos begin leef het nie. Wat kan ons doen? Die eerste ding wat jy kan doen is, ons moet onsself oefen daarin om aan God toegewyd te leef. Ek gaan dit weer sê. Oefen jouself daarin. Doen moeite om godvreesend toegewyd aan God te leef. Ek hou aan jou voor, Filippense 2 vers 12 en 13. Paulus sê, werk julle eie heil uit met vrees en bewing, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehae. Ek wil hê jy moet let op die dualiteit
in hierdie 2 verse. Eerstens, Paulus sê dis God wat in ons werk, om te wil, sowel as om te werk volgens sy welbehae. Wat beteken dit? Ons is nie meer onder die verbond van die letter van die wet nie. Ons is nou onder die verbond van die Gees. God se Gees is in ons harte uitgestort. Paulus skryf in Romeine 5 vers 5, dat God sy liefde deur sy Gees in ons harte uitgestort het. So ons leef binne in ons is God se Gees wat in ons werk, die liefde van God wat binne in ons werk om te wil en om te leef soos wat God wil hê ons moet leef. Dis nie 'n klomp reëls en wette wat ek neergeskryf het of wat ek uit die Ou Testament gaan haal het, die 10 gebooie en wat baie belangrik is, maar al hierdie goed wat neergeskryf is en elke dag probeer ek my uiterste bes om hierdie goed na te kom nie. Nee. Dit is God wat deur sy Gees in my werk om te wil verander en om te wil leef en om te begin leef soos wat hy wil hê ek moet leef. So met ander woorde, dis die Gees van God binne in my wat my lewe begin transformeer. Dit is baie belangrik. Maar tog, sê Paulus in hierdie selfde gedeelte, werk julle eie heil uit met vrees en in bewing. Wat beteken dit? Dit beteken, my vriend, God gaan nie in my werk deur sy Gees. My lewe gaan nie deur die Gees van God getransformeer word as ek nie glo in God en toegewyd is aan hom nie. Hoe kan dit gebeur? Hoe kan dit gebeur? Hebreërs sê vir ons, dis onmoontlik om God te behaag sonder geloof. So, ek moet glo in God en ek moet toegewyd aan hom leef. Sonder dit is daar nie 'n manier dat God se Gees in my gaan werk om te wil, sowel as om te werk volgens God se welbehae. Hoe kan dit gebeur as ek nie glo nie? Hoe kan dit gebeur as ek nie eers toegewyd is aan hom nie? Hoe kan die Heilige Gees in my werk en my lewe transformeer? Maar wanneer ek en jy onsself toewy aan die Here en glo in hom, dan doen God se Gees wat in ons woon die res en ons lewens transformeer. Hoor wat sê Paulus in 1 Timoteus 4 vers 7. Hy sê, oefen jouself om God vreesend te leef. Oefen jouself. Mense, wy jouself aan die Here toe. Oefen jouself daarin om toegewyd aan die Here te wees en sy Gees sal in my lewe werk en my transformeer om al hoe meer en meer die mens te wees wat hy wil hê ons moet wees. Tweedens, en hiermee sluit ek af, jy moet in hierdie tye deel wees van 'n gesonde geloofsgemeenskap. Jy moet deel wees van 'n gemeente. Hebreërs 10 vers 24 sê, laat ons ook daarop toelê om mekaar, hoor net mooi, hy sê mekaar, sien jy, ons het mekaar nodig. Jy kan nie 'n Christen op jou eie wees nie. Hy sê, laat ons ook daarop toelê om mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade, sonder om ons eie samekoms te verwaarloos. Ek verstom my hoe gelowiges in ons tyd
dit net eenvoudig nie 'n prioriteit ag om dienste op 'n Sondag by te woon nie. Wat het van ons geword? Hy sê, sonder om ons eie samekoms te verwaarloos, so sommige se gewoonte is. Laat ons eerder mekaar aanmoedig, soveel te meer nog, na mate julle die dag, die wederkoms sien naderkom. Dis nou die tyd om ingeskakel te wees by 'n gemeente, 'n gesonde gemeente waar die woord bedien word, en waar ons mekaar kan aanmoedig en opbou en ook kan skuur. Soms is daar goed in gemeentes wat ons nie van hou, wat dalk ons so 'n bietjie krap, maar weet jy wat, dis ook nodig om ons karakter te bou. Wees ingeskakel. As jy 'n klein koeltjie uit die vuur uithaal en jy sit hom een kant neer, wat gebeur met daai koeltjie? Hy begin afkoel en uiteindelik gaan hy dood. Ek het hoeveel keer al gesê, jy gaan dit nie maak as jy nie deel van 'n gemeente is in hierdie tyd waarin ons nou leef nie. Dis onvermydelik. Jy sal afkoel totdat jou gees dood is. Jy moet deel wees van die vuur. Jy moet deel wees van 'n gemeente waar ons mekaar kan aanmoedig, mekaar kan opbou, mekaar kan help, mekaar kan korrigeer. En sodoende kan ons voorbereid wees. So 2 dinge. Eerstens, oefen jou daarin om toegewyd aan die Here te wees. Jy moenie slaap lê nie. En dan tweedens, wees deel, aktief deel van 'n gemeente van Jesus Christus, waar die woord in waarheid bedien word en waar jy gemeenskap kan hê met ander gelowiges.